Voorblad shoot is altyd interessant omdat jy moet elke keer kreatief raak met nuwe smiles en nuwe poses en so aan wat ou nie altyd aan gewoond is nie. Dit is altyd lekker om mooi aangetrek te word en jou gesiggie mooi geverf te kry. Ja, dis baie lekker om vir 'n man is dit baie lekker om nou en dan gegrimeer te word. Baie dankie. Dit voel uiteraard natuurlik is dit 'n eer om so 'n toekenning te kry. Dis lekker om te sien dat die bedryf erken wat jy doen en die publiek hou van wat jy doen. So vir 'n mens se loopbaan is dit 'n groot baas. Ja, so lekker, ek dink dis 'n lekker beloning op harde werk. So. Ja, ons wil vir al die lesers van die Keur sê baie dankie vir julle ondersteuning en dankie dat julle Keur so mooi ondersteun. Dit is 'n lekker tydskrif om mee te werk en 'n lekker tydskrif om in te verskyn. Altyd wonderlike mense, hulle laat ons so lekker eet. Vrou Keur, baie dankie vir die mooi stories en die mooi oomblikke wat ons kan deel saam met julle. Positiewe stories. Die mooi positiewe stories wat julle skryf om ons as kunstenaars net baie meer te maak as wat ons op ons eie is. Ons waardeer julle. En ons is hard besig om te werk aan die babakamer. Ons is besig om die mure spesiaal met polystyreen te isoleer, want dit is koud in die Vrystaat. En baie warm ook in die somer. En natuurlik is die kamer ligblou. Wat jy vir Baie, baie blommetjies en kleurvol en mooi dogtertjie goedjies en teddybere om van te droom. Ons het al so baie persente gekry. Ons weet nie waar gaan dit al sit nie.